is nog 'n bietjie vroeg. Ons gaan kou kry. Fokus, kamera. Wolke was hier nie. Good. Moet net nog sterre sien. So much darkness, my old friend. Ek gaan nou my bikes in my dan laat ek kyk waar heater moet. Hy het dalk net nog die knoppe gevind. Ek weet hierdie het dit nie. Dis garandeerd. Ons het nie GPS is nie. Ons ry. Ek sê wel ook ek ry met video. Ek sal. It's gonna miss the oggend. Okay, gras komt toe voor ontbyt en dan wil die mannen wel 'n bietjie saus gooi. Let's go! Laat me sien, hulle doen daar 'n bietjie moeite weer rond. Pad bietjie reg, wat ook al doen. Nice. I can feel it in the air. Wat focus breken. Goed, jy is voorbij. Brim, brim. Ah? Ja, die ouens dink ek ander kant toe om iets te gaan haal weer of something. Wow. Dis al ander twee op die BMW, die ander vrou en die ou. Highlands. I'm blinded. Ja, ek kan nie daai nie, ek het wel 'n rad. Dit gaan nog goed verder dan. Ja, wat my maat. Sal ek kyk aan 'n dag. Jaar laas in prentjies sien. Ja. Is nie langer is nie. Ja, ek het nog steeds sulke diene mos gejag daai. Ja, ek kan dit by die bar, by die kantoor. Toe vang jy al. Ek dink sy het my gevang. O, het sy jou gevang. En Nico, is hy nou... Hy is in Kuwait. Nee, hy het nou Hoedspruit. Ja, hy is nou in Hoedspruit, terug Hoedspruit toe getrou. Maar hy is seker oorsee in Trollievlei daar. Ja, kyk, hy is nou weer so vir 4 weke, hy het laasweek maandag geland. Okay. Ons hy weer so vir 4 weke, maar hy meeste tyd werk in Kuwait. So,
Ekskuus, aangenaam Hannes. Ja, Hannes, ek is met. Ja, wat ek gedoen met hierdie bike, as die ouens sien, is hy brewer het, né? Ja, ja. Dan volk as jy hier onder die water gaan Ja, chuck in die. Jy sit in extension key. Ja, so 'n boonte. Hulle uit hom gevred, straight ingesny, Ja, skroef ingedraai, en dan sal sy nou hier na toe. ek kan sort in. Waar is die ander twee? Hulle is gaan haal. Ek het vir hulle kosies gepak vir die dag, hulle het geëet. O, Hulle kry ons nou, ons kom maar gaan eet. hoe ver gee my voor ek die waterbottel verloor? Draai nommer 3. Shut up. Ja, die hele is die hele is Hallo, Aangenaam Hannes. Wins aangenaam. goed hier op toe. Verby nou. Al die stores kan jy kyk. Nee. Iemand kyk net vir sonder. Hey. Dit is 'n bietjie dak vir ons, man. Hoe gaan daar's 'n brug wat hier so laat? It's the monkey. Right. Highlands 'n breekie gevang. Nou gaan amper in die pad inval. Al die manne sit hom eers weer op. Kovijns afgaan, afdraai kry. Weer skiet. Chesterfield. Okay, hier begin ons. Ek is aangegooi as voorryer wat ek regtig nou nie verwag het nie. Dankie Finjas. So ja, kom ons kyk hoe gaan dit. Ek het gedog ons ry net saam as hulle hier en daar 'n bietjie pad verdwaal of rustig pad soek, maar blykbaar het ons vir hulle die hele pad deurwys. Ek dink hulle ken die meeste van die pad, hulle wil net hulle self seker maak, so kus vir die dag, ja, hierdie windjie is nippie. Pad met Kovijns af, dan gaan ons die afdraai kry daarvoor. Fearless map guy. Leier van die pak nou. En dis af, 'n mooi uitsig. Niks so lekker soos los grond op die pad nie. Hey buddy, arme trokkie trek zwaar. Ek nog self werk hier, ek weet nie waar nie. Ook nog sometime daar opgaan. Ek weet daar's 'n pad boontoe ergens. Ek is daar. Ja, hierdie pad lyk verskriklik. Hier is die tunnel. Wat gaan in die tunnel? Ek weet nie of daar stop is of ek gou is nie.
eindpunt van die pret. Drie, 4, 5, 6, ja. Dan gaan ons allemaal hier zo. Ek het niks om te stel nie. Ek voel uit. Klaar af. Kijk. Ja, baie lank al. Baie. Mooi man. Ja, Louis en Anna is so lang vooruit. Ek en twee van die BMW's na die agter. Toe ek na agter gekom, my shock seal het gekak. Fuck. Dit lyk my het mooi gekak. Hy bloei nogal sharp. Ek sal met fix vir die volgende naweek. Ja, achter. Ek dink ek het nog 'n seel waar by Andrei lê. Wat het jy raak geslaan? Modder. Ek gaan vir ons wys hoe dit gedoen. Ons het laat van die kant af. Ek gaan dit nou uitkry, hoor. Ek stap voor, maar ek kan nie af. Waar kan ek julle deur die bosbou daar so deur gaan? Ja. Maar baie langer kry hierdie. Ja. Dis ook